Goeiemôre en welkom aan al ons kijkers en allemaal wat ingeskakel het op die kanaal. Baie welkom hier op die Sabbatoggend by ons lesaanbieding van hierdie week. Hier langs my sit professor Freddy Klaasens en ek is Louis de Wilde. Ons gaan vandag se les vir julle behandel en ons hoop dat allemaal van ons een ryke seën gaan ontvang uit hierdie les uit Freddy. Maar voor ons begin gaan ek gou vir Freddy vra om vir ons net te open met gebed asseblief. Baie dankie Hemelse Vader dat ons die groot voorreg het om die Bybel te kan oopmaak. En wil jy asseblief in ons harte inkom, dit deursoek en deurgrond en help dit wat tussen ons in die skeiding maak dat dit nie die boodskap wat jy vir ons vanoggend wil gee sal in wegneem nie, maar dat ons groot seën sal ontvang. Spreek tot ons harte. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Ja, Louis, dis interessant, die wet, as ek nou dink aan die wet, jy weet, in die theologiese, ons almal in vreeslik debatte, jy weet, en ek verstaan waar die debatte oor die wet vandaan kom, soos na hierdie weekse lesing kyk die wet as leermeester. Nou, ek het eendag gekyk na wat Senema Calvin oor die wet geskryf het, maar as jy na die hervormers kyk, nie, was die wet was vir hulle probleem, want onthou, hulle was so gesteld op, uit hulle Rooms-Katolieke bestelheid, die weet, hulle moes wette doen, hulle moes werke doen, en die probleem is, dan vat mense, en dan sit hulle die wet in, ook in as werke, en dan begin hulle, weet, dan wil hulle gaan en sê, net geloof is genoeg, so die mens, die theoloog probeer die hele tyd geloof en werke skei, en hulle probeer, die wet eintlik al afmaak, maar as mense nou dink waar het vandaan kom, kom maar uit die hervormers uit, wat toe hulle ontdek dat geregtigheid deur Christus se bloed, was dit vir hulle so groot ding, teen al hierdie briewe wat hulle moes betaal, en hulle moes, weet, dat hulle die wet probeer afspeel het, en het half probeer die prentjie uitvat. Nou, ek wil nou die stelling maak, voor ons dan by die les begin, geloof, nee, werke, of die wet, sonder geloof is dood. En geloof sonder die wet is ook dood. Ja, weet, wat my bekommer is dat mens, baie teoloog, en tyk hier onself ook, ons probeer die wet aan die een kant van die spectrum sit, ja. En liefde aan die heel aan die ander kant, of geloof heel aan die ander kant van die spectrum, terwyl daar nie eintlik 'n spectrum is nie. Dis die antwoord, ja, daar is nie 'n spectrum. Hierdie goed is so geïntegreer en is 'n eenheid, dat daar is nie een links en een rechts, wanneer het kom by wet en geloof nie. En ek dink, dit is wat ons dalk bietjie hierdie week in die les moet uit. Ja, ek dink, en die ander ding is, dit is so goed, ek sê vir jou, Louis, ek glo in Toyota, maar ek rij voort. Jy weet, die een is dood, sonder die ander ene. So, hierdie wet moet eintlik iets besonders bring. En ons gaan nou vraag vir Charles Beamish, om vir ons die geheetekst te lees, Deuteronomium 6 vers 5. Deuteronomium 6 vers 5. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Ja, dit is 'n groot opdrag wat hy gegee het. Dit is 'n ou gebod, nee. Wat sê hy in Johannes? Dis nie 'n nuwe gebod wat ek julle gee nie. Dis een wat van die begin af daar was. Waar lees ons dit in Deuteronomium? Ons moet God lief hê met ons hele hart. Nou kom ons lees hierdie inleidende paragraaf. In sy brief waarskei Paulus die Galasiërs teen wettisisme. Hy skryf, is die wet dan teen die beloftes van God meestellig nie? Want as daar 'n wet gegee was wat krag het om lewend te maak, dan sou die geregtigheid werklik uit die wet wees. Galasiërs 3 vers 21. Nou dit verstaan ons. Ons weet dat ons redding lê in Christus. Indien daar natuurlik enige wet wat was wat lewend kon maak, sou dit God se wet wees. En toch maak Paulus die stelling hier dat vir ons as sonders nie eens God se wet lewe kan gee nie. Waarom? Die Bybel sê dat ons almal in die mag van die sonde vasgevang is. God se belofte dat hy almal vryspreek wat glo, is daarom net vir die van ons bedoel wat in Christus glo. So hier bring hy eintlik altyd oor mekaar. Ons weet ons word uit geloof gered. Maar as ons dit dink aan geloof gered,
en ek wil het verder van tot goeie werke, is eindelijk die wet. As mens dink aan Martin Luther en Jacobus, Jacobus is eindelijk die ding wat baie mooi genade werke by mekaar bring, en Martin Luther het gesê, Jacobus hoort nie in die Bybel nie, totdat hy verstaan het wat, aanvankelijk, en sy heel eerste reaksie was, Jacobus moes nie in die Bybel gewees het nie, totdat hy verstaan hoe hy riet goed by mekaar, so die hervormers het hiermee gestoei, en ons, maar ek dink, soos jy sê, dis een ding, die tweede paragraafie sê, as die wet dan nie lewend aan die sondaar gegee nie, wat is die doel daarvan, behalwe om ons attent te maak op ons behoefte aan genade? So as die wet nie daar sê, dan weet ons nie, ons doen iets verkeerd nie. Ja, verseker, want dit wys vir ons sonde uit, maar dis rig ons ook op die regte pad, en dis eintlik, weet waarby ons moet kom, hier in sondagse gedeelte. Ja, dis wat ek nou vir jou sê, dit is 'n moeilike een, wat is leef, wat is, hoe kan ons God lief hê en vrees? Ja, ek dink ek wil net gou iets vinnig sê, ek, Fred, ek weet nie waar ek dit gehoor het, en of ek het in 'n preek gehoor het, of in 'n seminar, of iewers nie, maar iemand het een keer hierdie vergelyking gebruik, om die wet en genade en geloof en Jesus en liefde te beskryf. En ek het daarvan gehou, en dit was my iets prakties, is iets wat ek, weet, ek kom my gedagtes om dit vou. Hy sê dat genade is soos die, dis soos 'n pad waarop jy ry. Die teerpad wat jou na die bestemming van die wederkoms toe vat. Daai teerpad, die regte pad, God se pad. Daai pad se naam is genade. En maar ek ry met 'n voertuig op daai pad. En die voertuig se naam is geloof in Jesus Christus. En dan al daai padtekens wat ons op 'n snelweg of op enige pad ry. Ja, daar's verskillende padtekens, né? Daar's tekens wat moes 'n sirkel is, né? Dit is beveltekens. Dit sê jy moet net 120 ry of jy mag 80 ry of jy moet stop. Dis beveltekens. Dis die 10 gebooie. En dan die ander tekens. Ja, dis die wat vir ons daai bakens gee, die padpredikante. Die ander padpredikante, daai is God se riglyne in sy skrif, weet? Waar hy vir ons verduidelik wat is rein en wat is onrein, en waar hy vir ons verduidelik van hoe jy jou naaste moet behandel en al die klas van goed. Nou, die belangrikste ding is, daar is baie ander paaie wat langs hierdie pad van genade loop, maar dis nie die pad na die wederkoms nie. En jy dink baie keer jy is op daai pad. En daar is ander voertuie wat ook geloof is, maar is nie geloof in Jesus Christus nie. Ja, en somtyds is hulle op hierdie pad, maar meeste van die tyd ry hulle parallel met hierdie pad. En dis wanneer jy sê, jy sit die Jottaman, jy ry voort of ja. Land Rover. Maar wat belangrik is, as ek al die padtekens, wat die wette is, vir al die beveltekens, as ek hulle afvat, en ek sit hulle daar in 'n boks of in een stoor, beteken hulle enigszins iets? Kan hulle my beskerm? Kan hulle enigszins iets vir my doen? As daar enig van 'n bonatuurlike krag in daai klomp, hulle is daar's niks nie. Daar's niks. Hulle moet op 'n pad wees van genade en hulle moet deur 'n voertuig van geloof in Jesus Christus. Anders te beteken daai wette ook niks nie. Ek weet van ateëste, né? Wat al bykans al die wette van die 10 gebooie nakom. Behalwe 1 of 2 of 3. Ja, hulle leef goeie lewens. Hy sal sy vader en moeder eer. Hy sal definitief nie steel nie. Hy sal nie moord pleeg nie. Hy sal nie egbreek pleeg nie. Maar wat help dit hom? Want hy is eerstens nie op die regte pad van genade nie. En hy is nie in die voertuig van Jesus Christus nie. En dis die probleem. Maar kom ons kyk gou na sommige gedeelte. Ja, maar dit lyk so, wat dis so teenstrydigheid. Ja. Liefde en vrees. Maar ek dink, ons moet net soos wat daar baie woorde in ons taal is, die woord leer, kan het klomp goed beteken. Het, in Soto is dieselfde ding, daar is klompie woorde wat verskillende items kan beskryf, dat hulle wel die woord precies dieselfde gespel word. Ja. En ek dink, ons moet nie die woord vrees helemaal verkeerd verstaan, maar kom ons vra dan Ina Skeepers, om vir ons Deuteronomium 31 vers 9 tot 13 te lees. Deuteronomium 31 vers 9 tot 13 vers 9 En Moses het hierdie wet opgeskrywe en dit gegee aan die priesters,
die seuns van Levi, wat die verbondsark van die Here gedra het, en aan al die oudstes van Israël. En Moses het aan hulle bevel gegee en gesê, aan die einde van 7 jaar, op die bepaalde tyd van die jaar van kwytskelding, op die Hittefees, as die hele Israël kom om te verskyn voor die aangesig van die Here jou God, op die plek wat hy sal uitkies, moet jy hierdie wet voor die hele Israël, voor hulle ore lees. Laat die volk bijeenkom, die manne en die vrouwe en die kinders, en jou vreemdeling wat in jou poorte is, dat hulle kan hoor, en dat hulle kan leer om die Here julle God te vrees, en sorgvuldig al die woorde van hierdie wet te hou. En hulle kinders wat dit nie ken nie, moet hoor en leer om die Here julle God te vrees, al die dae wat julle lewe in die land waarheen julle deur die Jordaan trek, om dit in besit te neem. Ja, ek het bietjie gaan kyk na verskillende vertalings. Ek het bijvoorbeeld een paar die King James gevat, ek het die Afrikaanse 53 vertaling gevat, ek het een paar ander vertalings gevat, die mense iets die boodskap gevat, en ek het gaan kyk hoe speel hulle en hoe gaan hulle om met die woord van vrees. En die ding is, die woord vrees, dui eintlik op respek. As ek sê ek vrees God, dan beteken het eintlik ek het respek vir God. So, jy is nie so bang vir wat gaan kom nie. Nee, dis nie 'n vrees van my bene of my broek wat bewe nie. Ja, nee, en die hel gaan kom en ek gaan brand. Dis 'n respek, wat ek het vir hierdie entiteit. Nou, respek is, ek sê altyd vir my personeel en vir die ander dokters wat saam met my werk, luister, as jy wil respek hê van jou collega's af, ne, dan moet jy dit verdien. Jy kan dit nie afdwing nie. Jy kan nie respek afdwing op hulle nie. Hulle gaan jou dan nie respekteer nie. Dit moet wees hoe jy hulle behandel en hoe jy hulle hanteer. Dan kry hulle respek vir jou. En hoe hulle sien jy ander hanteer. Nou, hoe ek omgaan met God en hoe ek omgaan met andere, wys of ek respek het vir God. En die ander ding is ontzag. Die ander synoniem wat dalk vir hierdie woord vrees is respekteer, dis ontzag, dis gehoorsaamheid. Dit is hoe die verskillende vertalings omgaan met die woord vrees. As ek gehoorsaam is aan God, dan respekteer ek hom en ek wys ontzag. En dit is wat hierdie woord vrees beteken. Dit beteken nie ek kry weg van God nie, want ek dink Adam en Eva het ook vir God gevrees nadat hulle sonde gepleeg het. En dis 'n ander tipe vrees, waar hulle weggekruip het van God. Maar wanneer ek sê vrees God, dan beteken nie, gaan kruip weg van God nie. Dit beteken, ek moet ontzag hê, ek moet sy insettinge gehoorsaam, ek moet hom respekteer. Ja, dit is eindelijk opgesluit in die eerste gebod. Ja. Geen ander afgod, geen ander God, aanbid nie, want dis wat Satan gedoen het, jy weet. Hy het homself hoër gestel, hy daai eerste gebod eintlik oortree. Ek dink is die boodskap, ek is nou nie seker nie, ek het dit hier in my boekie neergeskryf, dat een van hierdie vertalings het gesê, in plaas van vrees, sê hy, leef in sy heilige wee. Dit is al vir my so 'n praktiese samenvatting van wat vrees vir God is. En in sondagse gedeelte wil ek so 'n bietjie praat oor hierdie Godse wee. Wat is Godse wee? Ek het nou gesê dat die vergelyking van die pad van die lewe waarop jy is na die wederkoms is genade. Dis daai verlossingspad wat God vir ons geskep het. En wat is Godse wee? Ek het dan 'n gedeelte wat ek vir ons wil lees en dit is in die middelste paragraaf op sondagse gedeelte. Let daarop dat Moses in hierdie teksverse dit benadruk het hoe belangrik dit is dat toekomstige generaties die wet moet leer. Wanneer ons hierdie Deuteronomium 31:9-13 en wanneer jy hierdie hele gedeelte rondom dit lees, dan kom jy, dit word deur Moses geskryf en is eintlik 'n gesprek tussen Moses en God, net voor Moses se dood. En God profeteer eintlik. En is Jesus wat eintlik hier profeteer en sê, weet jy, hierdie volk van Israël gaan afwyk van my af. Hulle gaan dit doen, hulle gaan dat doen, hulle gaan hierdie goed vergeet. En God sê toe vir Moses, maar luister, jy moet 'n lied skryf en jy moet hierdie goed neerpen en Moses gaan en hy pen hierdie goed neer en hy wil hê dat die generaties wat na hom kom, moet hierdie goed
bepyns. Julle in Moses lê erg klem daarop dat luister, leer julle kinders om God te vrees. So wat beteken hy eintlik? Hy sê leer julle kinders om in God se weë te wandel. Ja. Dis 'n baie mooi gedagte. Dis eintlik wat Moses wat Moses toe wil doen en wat hy wil en skryf. En as jy vat, hoeveel kom ons sê net kyk die wet kan ons hier red, maar hoeveel beskerming is daar in die wet? As ek nie steel nie, gaan ek nie tronk toe nie. As ek nie haat en moor nie, gaan ek nie tronk toe nie. Weet, as ek my vrou eer in ons huwelik, dan is daar vrede in my huis. Ja. Sy kan die gras sny, jy weet. Of skool goed was. Nee, my vrou sal dit nie. Maar broer, dit daar's mos iets daan. As ek my ouers eer, dan sal jou dae verleng word. Daar's is plekke waar hulle wys en op die aardbol waar mense na hulle ouers sien en omsien. Daar's by hulle bly plase en dis interessant daai mense leef langer. Daar's iets, daar's 'n vrede en kalmte en 'n rustigheid wat dit in die huis bring. So die wet is eintlik pragtig. Ja. Nee, weet, die wet is eintlik pragtig. So die wet beskerm ons eintlik op sigself. In Christus het dit net krag. Ek wil net 'n laaste ding sê oor hierdie konsep van om God te vrees. Ek dink toe ek 'n tiener was, dan was daar baie keer wat jy dinge wil aanvang wat jy weet jou ouers se goedkeuring nie gaan wegdra nie. Ja. Ja, die wilde boeties. En baie keer, gelukkig, het ek somtyds myself weerhou om dit te doen. En weet wat het, wat was een van die grootste entiteite wat my weerhou het om dit te doen? Is, ek het die teleurstelling wat ek vir my pa sou veroorsaak het gevrees. Ja. Daai teleurstelling maar liefde wat dit bring, nee, dit is liefde wat dit bring. Dis wanneer jy 'n liefdevolle verhouding het met God, dan vrees jy dat jy God gaan teleurstel. Ja. En net soos wat ek gevrees het dat ek my pa sal teleurstel. En dan doen ek maar nie daai goed nie. Ja. Nie altyd nie. Ja, nie altyd nie. Maar ja, ek dink is dis nie 'n vrees vir my pa, ek het nie 'n vrees vir my pa gehad nie. Maar ek het 'n vrees vir sy om hom teleur te stel of om hom hartseer te maak, weet. Dis waaroor dit gegaan het. Maandagse gedeelte. Ja, die getuie teen jou. Weet jy wat, as ons gaan nou kyk na 'n paar van hierdie tekste, maar ek het eendag in my stilte tyd, toe sit ek die wet daar neer en ek dink ons almal moet dit doen. Toe bid ek vir oortreding van daai gebooie. Hoeveel is ou skuldig aan? Almal. En dan dink ek oor daai eerste een, geen ander God voor my aangesig bring nie. Toe dink ek by myself, maar wat, ek is dit ook, ek doen dit ook. Hoe tree ek daai gebod? Ek maak op my insig staat, ek nader nie God in my planne nie, ek is voortvarend. So, as ek nie God deel maak van my planne nie, as ek nie God deel maak van my daaglikse lewe nie, dan beskou ek myself, my opinie is goed genoeg, en eintlik is ek 'n God in my eie oë. So, hierdie wet kla ons eintlik aan. En wanneer ek so deur daai gebooie gaan, jy mag nie afgode hê nie. Hoeveel afgode het ons nie in ons lewe nie? Dit kan dalk prestige wees, status, geleerdheid, kan dalk iets wees waarop ons fokus en ons trotsheid. So die wêreld, so as ou so deur daai ding begin bid nie, dan besef jy maar hier het ek dalk nie my ouers gerespekteer nie. Ek het dalk iets gesê teenoor my pa, sê nou maar, gaan jy so af, maar hier het ek dalk Louis de Wilde se huis begeer. Met 'n mooi huis hoor. Maar ek bedoel, jy weet jy verstaan wat ek vir jou sê, ja. Of Louis se kar. Het so wat ek besef het nie in ons stilte tyd, as jy doodstil raak en jy sit die wet neer, dan is dit eintlik die getuie wat jou aankla. Dan besef jy maar ek is nie so goed as wat ek dink nie, want ek breek hierdie gebooies. En dit is hoekom dit 'n getuie is. Kom ons lees in Deuteronomium 31 vers 14 tot 27 en Michelle Beamish gaan vir ons lees. Want God het geweet dat die volk gaan wederstrewig raak. Hy het geweet dat die volk gaan val. Ja. En hy gee vir hulle toe die wet en hoor wat hy met die wet moet doen. Baie dankie, Michelle. Deuteronomium 31 vers 14 tot 27. En die Here het vir Moses gesê: "Kyk, jy dalk om nader dat jy moet sterwe. Roep Joshua en gaan julle in die tent van samekoms staan dat ek aan hom bevel kan gee." Toe het Moses en Joshua gegaan en in die tent van samekoms gaan staan. En die Here het in die tent in 'n wolkelom verskyn, terwyl die wolkelom by die ingang van die tent bly staan het. Toe sê die Here vir Moses:
Kyk, jy ontslaap met jou vaders en hierdie volk sal opstaan en hulle sal die vreemde gode van die land waarin hulle gaan in sy midde agterna hoereer en my verlaat en my verbond verbreek wat ek met hulle gemaak het. Dan sal my toren op die dag teen hulle opvlam en ek sal hulle verlaat en my aangesig vir hulle verberg, sodat hulle verteer word en baie onheile en noode hulle oorkom. Dan sal hulle op die dag sê, het hierdie onheile ons nie oorgekom, omdat ons God nie onder ons is nie, maar ek sal op die dag my aangesig heeltemal verberg weens al die kwaad wat hulle gedoen het, want hulle het na ander gode afgewyk. Skryf dan nou vir julle hierdie lied op en leer dit aan die kinders van Israel. Lê dit in hulle mond, dat hierdie lied vir my 'n getuie teen die kinders van Israel kan wees, want ek sal hulle inbring in die land wat ek aan hulle vaders met 'n eed beloof het, wat oorloop met melk en honing, en hulle sal eet en versadig en vet word. Dan sal hulle afwyk na ander gode en die dien, en hulle sal my verag en my verbond verbreek. En as dan baie onheile en noode oor hulle kom, dan sal hierdie lied in hulle aangesig en as getuie antwoord, want dit sal uit die mond van hulle nageslag nie vergeet wees nie, want ek ken hulle gedagtes, wat hulle vandag koester, voordat ek hulle inbring in die land, wat ek met eed beloof het. Toe het Moses hierdie lied op die dag opgeskrywe, en dit aan die kinders van Israel geleer, en hy het aan Joshua, die seun van Nun, bevel gegee en gesê, wees sterk en volmoed, want jy sal die kinders van Israel inbring in die land, wat ek hulle met eed beloof het, en ek sal met jou wees. En toe Moses die woorde van hierdie wet klaar in 'n boek geskryf het, tot op die einde toe, het Moses aan die leviete wat die verbondsark van die Here gedra het, bevel geen gesê, neem hierdie wetboek en sit dit neer aan die kant van die verbondsark van die Here jou God, dat dit daar as getuie teen jou kan wees, want ek ken jou wederstrewigheid en jou hardnekkigheid, as julle terwyl ek nog vandag by julle lewe wederstrewig was teen die Here, hoeveel te meer dan na my dood. Ja, dit wys jou twee goed in nie. Waar moes hy daai wetboek sit? By die? Langs die ark. Ja. Hoekom het hy dit gedoen? Die belangrikheid daarvan. En dan die ander ding is hy moes 'n lied skryf. Weet, as ons nou dink aan landsliede, weet, as jy nou die landslied sing, daar's 'n sekere deel, herinner dit jou aan die ou dae, jy weet, so daai lied is geskryf, so wanneer hulle die lied sing, word hulle herinner hieraan, want hulle het geweet wat gaan gebeur. Is interessant as jy kyk wat die les en daai paragraaf hier onderaan, Moses, hierdie wet is 'n getuienis, nê, nee? Dit sê Moses praat van die wetboek, asof dit 'n lewende wese met gesag is wat harte van mense berisp. So die wet is lewendig in Christus. Ja. Dis nie net dooie reëls nie. En die, ons het die wet nodig, weet wat se getuienis het ons, watter getuienis moet ons teen onsself kry? Kom ons kyk wat sê Romeine 3 vers 19 tot 23 en ons gaan vir Beula Martens vra om vir ons dit te lees. Baie dankie Beula. Nou weet ons dat alles wat die wet sê, hy dit sê vir die wat onder die wet is, sodat elke mond gestop en hele wêreld voor God doemwaardig kan wees. Aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig sal word nie, want deur die wet is die kennis van sonde. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Die geregtigheid naamlik van God, deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. Want almal het gesondag en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God.
Ja, jy weet, as, ja, sorry, ek val die ding, maar as jy vat nie, dat ons het een krisis met ons as Christene, denk ek, ons het nie een besef wat sonde rarig is nie. Ons denk ons weet. Ja, ja. Ons bly by die aarde. Maar hierdie moet vir ons een absolute wysing wees, wat is die sondes in ons levens? Ons denk ons weet. Ons val partij keer op ons knieën neer en sê ons, ach Here, vergewe my sondes, en die wat ek van vergeet het, vergewe hulle ook, en die wat ek nog gaan doen. Maar ons besef nie wat is die sonde wat in ons levens heers nie. En ons kan het kry deur die wet in geloof te aanskou. Ek denk sonder die wet sou ons nie geweet het wat is Gods wil en wat is Gods afkeer nie. Ja. Jy het die wet spel vir ons uit hoe hierdie God wat ons dien wil hê ons graag moet leef. As die wet afgeskaf is met Christus se dood aan die kruis, dan beteken dit dat allemaal wat na Christus se dood aan die kruis geleef het, kan nie meer sonde pleeg nie. Dan beteken dit, Jesus het nie vir allemaal gesterf nie. Hy het net vir allemaal gesterf wat voor sy kruisiging geleef. Ja, ja, ja. Want hulle was onder 'n ander bedeling. Allemaal wat na sy kruisiging geleef het, hulle val dan onder 'n nuwe bedeling, daar is nie meer een wet nie, daar is nie meer sonde nie, so hy hoef nie vir hulle te gesterf nie. Nou maar wie boet dan vir hulle sonde? Ja, dit is een baie goeie punt. Zanni, weet jy sy sonde nie, het hy nie vir jou gesterf nie? En ja. Dan kom ons terug by die argument tussen Lucifer en die Godheid voor die skepping van die aarde, dat God is onregverdig. Lucifer het God aangekla voor die skepping van die aarde, dat God is onregverdig. Nou, indien Moses en allemaal wat geleef het voor die kruisiging, volgens die wet gered word, en ek word volgens genade gered, en die wet is nie meer geldig nie, dan is God onregverdig, want ons word op dieselfde stelsels gered. Dan is die Lucifer reg, en God is verkeerd. Ja, so ons allemaal moet op na dieselfde stelsel wees. Ja, jy gee my nou een gedachte, nie, as jy denk aan Lucifer, toe hy vir haar sê, jylle sal nie sterwe nie, het eindelijk gesê, daar is nie een wet nie. Ja. Maar die wet het gesê, van, dit was die, want ons moet God respecteer, hierdie kan jylle nie van eet nie, dit kan vir alles die paal, toe sê, as jy dat weet, sal jylle sterwe, dit was die wet. Ja. En toe sê hy van eindelijk, nee, daar is nie een wet nie, nee, waarom, daar is nie een wet nie. Jylle, maar, want Godse genade is eindelijk groot, jylle sal nie sterwe nie. Maar weet wat vir my interessant was, Freddy? Voor Lucifer die woorde geuit het, was daar al dood in die heelal gewees? Nee. Lucifer het ook nie gedink. Dit gaan gebeur. Dit gaan gebeur nie. Lucifer het nie gedink dit wat God sê is die waarheid. Ja, want hy het al God gesien, ja, maar dit is een liefdevolle God hierdie, hy is eindelijk soos jou kersvader. Hy het gedink. Weet, hy sal vir jou alles gee wat jou hart begeer, hy sal het nie doen nie, maar ons het een God wat ook integriteit het en een karakter het. Maar is dit nie ook wat baie Christen geloof vandag verkondig? Ja. Dat Godse liefde is so omvattend, dat hy alle sonde, sonde wat nie belei is nie, enige sonde, sal vergewe. En dis wat Lucifer het nie gedink, dat die konsep van dood gaan rarig kom nie. Ja. Het, hy leen wat hy vertel het, het hy op daai stadium gedink, ach, hierdie God, ek gaan dit nie doen nie. Ja, ek denk Christian het een keer genoem ook, weet nie waar het ons uitgelees, hy sê, toe die eerste blaar dood gaan en val, was het iets verskrikliks vir Adam. Toe dit besef, moes gewees, hier kom iets. Nou Louis, as mys nou verder gaan, sê vir my, as ek nou die wet onderhou, en ek nou, sal het altyd met my goed gaan? Ja, maar daai is ook, dan sal jy verspoedig wees. Daai is een interessante concept, en ek dink, kom ons kyk of ons antwoorde uit dinsdagse gedeelte uitkry. Dinsdagse gedeelte sê, dan sal jy voorspoedig wees. Bedoelende, as jy hierdie insettinge onderhou, dan sal jy voorspoedig wees. Maar kom ons vra, dat Josua 1 vers 7 tot 8 gelees word, en dis Dawie Martens wat vir ons Josua 1 vers 7 tot 8 vir ons gaan lees. Josua 1 vers 7 en 8. Wees net baie sterk en vol moed, om nou gesê te handel, volgens die hele wet wat Moses my knegt jou beveel het, wyk daarvan nie regs of links af nie, sodat jy met goeie gevolg kan handel, oral waar jy mag gaan. Hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeint die dag en nacht, sodat jy nou gesê kan handel,
volgens alles wat daarin geschreven staan, want dan zal jij in jou weer voorspoedig wees, en dan zal jij met goede gevolg handel. Freddy, daar is die wet van God, die 10 gebooie. As ek daai wet gehoorsaam, is dat, daar is 2 dinge wat op my levenspad gaan kom. 1, gaan natuurlijke gevolge wees. As ek nie doodslaan nie, gaan ek heel waarschijnlijk nooit aangekla word van moord nie. As ek nie egbreek pleeg nie, gaan ek heel waarschijnlijk nie moeilikheid hê my huwelik van daai aard nie. As ek nie valse getuienis lewer nie, dan is gaan ek nooit bang wees, hulle gaan my uitvind nie. Ja, so daar is natuurlijke gevolge wat sal voortspruit uit die nakoming van die wet. Maar dan is daar ook geseende gevolge wat sal voortspruit uit nakoming van die wet. Nou ek wil net teruggaan na die titel van Dinsdagse gedeelte wat sê, dan sal jy voorspoedig wees. Nou ons moet hierdie in 'n konteks beskou van die ewigheid. Ons moet hierdie woord voorspoed beskou in die konteks van die ewigheid. En dit wat al gelees is, dan sal dit voorspoedig wees. As ek nou in die konteks van die ewigheid kyk, en ek kyk nou 10.000 jaar van nou af, waar ons op 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde is, en diegene wat gered is, het voorspoedig gegaan met hulle, en die wat nie gered is nie, hoe dit gegaan met hulle. So daai voorspoed wat God voorspel, is nie net noodwendig verwysend na aardse voorspoed nie. Dis verwysend na voorspoed in 'n konteks van 'n ewigheid. Ja, en dis wat ons gaan net nou daarby kom. So as ek nou... Dit is 'n gedeelte slim, dit is so, is jy vat nie Kanaan, nie? Ja. Jesus, hulle trek nou na Kanaan toe. Dit is eindelijk 'n stikkie hemel, dit is veronderstel om 'n stikkie paradijs te wees. Ja. Jy weet, vir hulle, en ons is ook op pad na ons hemelse Kanaan, jy weet. Maar nou sê hy ook hier so vir hom, maar as jy dit aangaan, hier is die reels, om daar gelukkig te bly. Jy weet, en ons gaan altyd reels heen. Ja, en daai voorspoed verwys nie net eintlik na aardse voorspoed. Nee. Want wanneer jy God gaan dien, soos wat daai teksgedeelte sê, sonder om links of regs af te wyk, gaan daar baie dinge op jou pad kom, wat struikelblokke is. Daar gaan baie uitdagings in jou lewe kom. Ja. En jy gaan dalk, baie van die individue wat dit so volg, sal op aardse terme nie voorspoed ervaar nie, maar in ewige terme voorspoed ervaar. Die ander teksgedeeltes is natuurlijk Openbaring 12 vers 17 en ook Openbaring 14 vers 12 en ons gaan vir Hosea de Wilde vra om vir ons daai 2 teksgedeeltes te lees. Openbaring 12 vers 17. Die draak was woedend oor die vrou en hy het weggegaan om oorlog te maak teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God nakom en aan die getuienis vashou wat Jesus gelewer het. Openbaring 14 vers 12. Hier het die gelowiges volharding nodig, hulle wat die gebooie van God nakom en in Jesus bly glo. Die ander 2 teksgedeeltes of 3 teksgedeeltes is Romeine 1 vers 5 en Romeine 16 vers 26 en Hanna Rourou gaan dit vir ons lees. Romans 1 verse 5. Through him we have received grace and apostleship for obedience to the faith among all nations for his name. Romans 16 verse 26. But now made manifest and by the prophetic scriptures made known to all nations, according to the commandment of the everlasting God, for obedience to the faith. Dan is daar nog 1 laaste teksgedeelte voor ons hierdie vraag van wat gebeur met die wat God se gehoorsaamheid onderhou? Wat gebeur met daai individue? En daai teksgedeelte is Jakobus 2 vers 10 tot 12 en dis alleen vermaak wat vir ons daai teks gaan lees. Jakobus 2 vers 10 tot 12. Want wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, het aan almal skuldig geword. Want hy wat gesê het, jy mag nie egbreek nie, het ook gesê, jy mag nie doodslaan nie. As jy nou nie egbreek nie, maar doodslaan, het jy 'n oortreder van die wet geword. Julle moet so spreek en so doen, soos diegene wat deur die wet van vryheid geoordeel sal word. Ja, Fred, hierdie paar tekste sê vir ons 'n paar dinge. Eerstens, dit sê vir ons, die wat regtig waar
Godse geboeie wil onderhou, en wandel in Jesus' weë. Hulle gaan vervolg word. Die draak het sy, hy het sy mes in vir hierdie individu. Ja, dis die stryd tussen goed en kwaad, tussen God en Satan. Jy gaan nie, is deel van die stryd. Jy gaan nie teespoed op aarde vryspring. Dis nou maar so. Maar daar die voorspoed moet in die context, soos ek gesê het, van die ewigheid beskou word. En natuurlijk ons allemaal, as ek in een aspek van die wet oortreed, het ek eintlik in die hele wet oortreed. Dit is amper so, ek wil amper sê, as ek nou afry Kaap toe, ek ry nou met my voertuig hier op die N1, nou ry ek hier teen 200 km per uur, en die verkeersbeamte stop my. Koelsberg, daar stop. Daar waai, en hy sê vir my, meneer, jy het nou 200 gery. En ek sê vir hom, ja, maar ek het by al die stopstrate gestop, en ek het nooit oor een witstreep gery. En ook oor een rooi robot. En ek het nie oor een rooi robot gery nie, en ek het nie op een blinde hoogte verby gevat, ek het al die ander goed nagekom, wat nou, vir hierdie goeie gedrag van die rest, kan ek maar sê, jy my nou maar sê, laat gaan oor hierdie 200 rooi. Ja, jy verstaan, dit is een mooie illustratie. Dit werk nie so. God soek ons volle lewe. Ja. Hierdie tekst is, ons kan nie met een bykie vir God gee nie. Of ons gaan alles vir God gee, of ons gee niks. Dis eintlik en ongelukkig gaan ons in ons lewe, een of ander stadium, oor een witstreep ry of op een blinde hoogte. Ons gaan sondig. In ons lewens, in ons gaan sondig. En daarvoor het ek Jesus' bloed in die kruis nodig. Ja. Daarvoor het ek dit nodig, andersens gaan ek nooit die ewigheid kan sien. Want as ek na sy wet kyk, dan besef ek wat is my sonde. Ja. Woensdagse gedeelte, Freddy. Ja, dit is dit is een interessant gedeelte, dit is die vermoeienis en gesoeg van wetsonderhouers. Nou, dit klink so vreselik nie, as jy dit daarom sê, maar kom ons kyk een bykie, ons het even Tannie Daleen vermaak gevra om ons 2 kronieke, 31 vers 20 en 21 lees, en dan lees ons oor, hoekom het hulle hierdie voorspoed ervaar? Soos ek sê, daar is, soos jy nou gesê, dit is baie mooi, daar is sekere seëninge, gevolge van wetsonderhouding wat eintlik goed is. Jy weet, dat is, maar kom ons lees, baie dankie Tannie Daleen, 2 kronieke 31 vers 20 en tot 21. 2 kronieke 31 vers 20 en 21. En so het Jehizkia in die hele Juda gedoen. Hy het gedoen wat goed en reg en trou was voor die aangesig van die Here sy God. En in elke werk wat hy begin het, in sake die diens van die huis van God en in sake die wet en die gebod om sy God te soek, het hy met sy hele hart gehandel en voorspoed gehad. Ja, dit is hom eintlik prachtig, hy het met sy hele hart gehandel, hy was nie skynheilig nie. Hy wat met sy hele hart gehandel, maar nou sien ons, hy was voorspoedig, maar dan lees ons nou van 2 voorbeelde in die Bybel wat groot geloofhelde was. En ons gaan vir Janlie vir ons vra, ons kyk na die eerste Johannes die Doper is, wat Janlie vir ons gaan lees, Markus 6 vers 25 tot 27. En dan gaan sy ook lees 2 Kronieke 11 vers 23 tot 29, wat Paulus skryf. So, soos na hierdie groot geloofsheldigheid, wat het hulle nie deurgemaak nie? Markus 6 vers 25 tot 27. En dadelijk gaan sy hastig in na die koning en vra en sê, ek wil hê dat u my op die daad die hoof van Johannes die doper op een skorrel gee. Toe word die koning baie bedroef, maar terwille van die eed en die wat saam aan tafel was, wou hy haar nie afwys nie. En die koning stuur dadelijk een van sy leiwagte met die bevel om sy hoof te bring, en hy het gegaan en hom in die gevangenis onthoof. 2 Korintiërs 11 vers 23 tot 29. Is hulle dienaars van Christus? Ek praat in uitsinnigheid, ek nog meer, in arbeid oorvloediger, in sla bo die maat, in gevangeniskappe baie meer, in doodsgevare dikwels. 5 maal het ek van die Jode ontvang 40 houwe op 1 na, 3 maal is ek met stokke geslaan, 1 maal is ek gestenig, 3 maal het ek skibreek gelei, en nacht en dag het ek op die diep water deurgebring. Dikwels op reis, in gevare van riviere, in gevare van rovers, in gevare van my volk, in gevare van die heidene, in gevare in die stad, in gevare in die woestijn, in gevare op die see, in gevare onder die valse broeders, in arbeid en moeite, in slapelose nachte, dikwels in honger en dors, dikwels sonder ete,
in koue naaktheid, behalwe dit alles, my dagelijkse bekommernis, die sorg vir al die gemeentes. Wie is swak en ek is nie swak nie? Aan wie word 'n struikelblok in die weg gelê en ek is nie aan die brand nie? Dis dan eintlik, as jy nou kyk, wat het hierdie mense die onderskeid gemaak? Johannes die Doper weg, baan die weg vir Jesus om te kom en hulle kap sy kop af. En dan dink ons aan Paulus, maar wat het hy daar gesê, dit gaan oor die gemeentes? So sy fokus is nie sy swaar kry, ons kan baie makkelijk meegesleer word deur hierdie wêreldse swaar kry. Want soos jy sê, dit beteken nie ons lewe gaan nou goed gaan nie, daar gaan swaar kry, ons is in 'n sondige wêreld. En dit is wat so mooi sê, Galasiërs 6, ek moet hierdie tekstje lees, Galasiërs 6 vers 22, ek moet dit net kry, Galasiërs 6, as mys kyk, wat sê Paulus eintlik? Hy gaan deur die skibreek, sy broeders hou nie van hom, hulle gooi met tronke, hulle gooi met klippe. En dan sê hy, Galasiërs 6 vers 2, wat het gemaak dat hy eintlik die wet, die vervulling van die wet, het vir hom eintlik hy vrede en kalmte gebring, wat hy die gemeente op hom gedra. Galasiërs 6 vers 2 sê, dankie Louis, ek is by Efesiërs, ek sal nou weer gaan, sê, dra mekaar se laste, want dis wat Paulus gedoen het, ja. En dan sê hy, en gee op hierdie manier uitvoering aan die wet van Christus. So wat het gebring, ten spuite van al die ellende wat hy deurgaan het, het hy hierdie gemeente se laste op sy hart gedra, en dit het hom gedryf. So ons moet 'n verhouding met Christus, hierdie goede kan nie vanself kom. Die individu wat vir Moses die wet op die berg Sinaï gegee het. Ja. Was dit God die Vader? Was dit Jesus Christus of was dit die Heilige Gees? Wat die een van die drie eenheid het vir Moses gegee? Dit was Jesus. Ja. En die tekstvers sê die wet van Jesus Christus. Nou hoekom het jy nog die wet nodig as hy al gesterf het? Ja. Hoekom sal Paulus, as Paulus enigszins bedoel het, dat die wet afgeskaf is? Hoekom sal hy daar sê dat leef volgens die wet van Jesus Christus. Nee? Hoekom moet ons dan nog volgens die wet leef? Want dis nie een kant van die spektrum is, die wet is nie een kant van die spektrum van verlossing en liefde en genade en geloof aan die ander kant van die spektrum nie. Hierdie is een konsep, dis een eenheid. Die wet, genade, geloof, liefde is een entiteit waar volgens God op beleef ons moet leef en waar volgens God hierdie aspekte gebruik om redding te bepaal. Ja, want dit vervul ook dan hierdie wet. Ek gaan my naaste sy huis nie begeer nie, ek gaan sy kar begeer nie, ek gaan nie my naaste haat nie, ek gaan my vrou lief hê. Jy weet, so dit vervul soveel dinge. Ek wil net hierdie ding sê, hoekom het hierdie twee mense, as mens nou dink, hoe het hulle dan eintlik gesterf? Jy kan amper sê, dit aanvaar soos dit is. En dan kyk ons na Hebreërs 11 vers 13. En ek wil graag het lees, want hulle praat hierso van Abraham, en hy praat van Abel, en hy praat van Isaac en Jacob, en Abraham het geglo. In vers 13 sê hy, terwyl hulle steeds geglo het, het al hierdie mense gesterwe sonder om te verkry wat beloof is. En dan sê hy hier, maar hulle het dit uit die verte gesien en daaroor gejuig, en hulle het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners is. Hulle het 'n ewige fokus op Christus gehad. Ja, so iets alles in die lewe is nie net smooth sailing nie. Nee. En goeie goed gebeur met slegte mense en slegte goed gebeur met goeie mense. En ek dink om terug te kom, dit daai teksgedeelte wat jy nou gelees het van hulle het gesterwe sonder om te kry wat hulle beloof is. As ons terug gaan na Dinsdag se gedeelte, daar sê voorspoed beloof ek veel. So dit beteken daai aardse voorspoed wat hulle nie gekry het nie, was nie dit wat God beloof het nie. Nee, dit was 'n ewige voorspoed wat hy beloof het. Ja, dit gaan oor daai verhouding met Christus. Louis, en dan as ons nou kyk na hierdie hele wet, wat sê jy van Donderdag se gedeelte Jesus ons voorbeeld? Ja, ek dink eet net soveel soos wat Jesus mens was, net soveel was hy God ook gewees. Dankie tog daarvoor. Anders sou dan nie redding deur hom vir ons kon gewees het nie. Maar Jesus het vir ons kom wys dat om die wet na te kom is moontlik. Maar om die wet na te kom met die regte beginsel en die regte motiewe, dit is 'n moeilike ding. Want as ek die wet probeer nakom om alle mense te beïndruk,
Weet, dan help die nakoming my absoluut niks. Ja, dan is het wet, ja. Dan is ek, dan breek ek eindelijk baie van die wette. Ja. Weet, kom, daar is tekstgedeeltes wat ek wil hê, ons moet na kyk, en dit kom uit Lukas 2 vers 51 en 52, en ook Filippense 2 vers 8, en Rachel Rourou gaan dit vir ons lees. Luke 2 vers 51 en 52. Then he went down with them, and came to Nazareth, and was subject to them. But his mother kept all these things in her heart. And Jesus increased in wisdom and stature, and in favor with God and man. Philippians 2 verse 8. And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Dan is daar nog twee ander tekstgedeeltes, en is Hebreërs 5 vers 8, sowel as Johannes 8 vers 28 en 29, en Nicolette Vermaak gaan daai twee tekstgedeeltes vir ons lees. Hebreërs 5 vers 8, hy, al was hy die seun, het gehoorsaam het geleer uit wat hy gelei het. Johannes 8 vers 28 en 29. En Jesus sê vir hulle, wanneer julle die seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat dit ek is, en uit myself doen ek niks nie, maar net wat my vader my geleer het, dit spreek ek, en hy wat my gestuur het, is met my. Die vader het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hom welgevallig is. Omdat ek altyd doen wat hom welgevallig is. Ja, Jesus het vir ons kom wys dat het moontlik is om te doen wat God se wil is. Ja. Jesus het vir ons daai pad gebaan en vir ons te wys hoe om te leef volgens God se wil. En hier is in daai paragraaf net onder die vraag sê dat hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook so te wandel soos wat hy gewandel het. So wanneer jy sê maar ek het alles in my lewe gaan oor God se liefde en alles gaan oor God se genade en ons hoef net te glo, dan sê hierdie teks geloelde. Dan bedoel jy eintlik jy leef in Christus. Maar as jy dit in hom leef, moet jy dan leef soos wat hy geleef het. Dan kan jy nie leef soos wat hy geleef het nie, weet? Dis belangrik en dan daai ek wil net daai laaste teksgedeelte of die laaste paragraaf van Donderdag wil ek graag vir ons lees. En het sê, daar die sogenaamde geloof in Christus, wat mens vrystel van gehoorsaamheid aan God, bedoelende, daar die sogenaamde geloof, dat as ek maar aan God glo, sonder om in sy wee gehoorsaam te wees, he, dis wat hierdie tekst sê, is nie geloof nie, maar een vermetelheid. Wie, en ek het nog nooit so daaraan gedink nie, vriend, dat dis eintlik vermetel, ja, om te gaan sê, dat ek glo in God, maar ek leef nie soos wat hy vir ons aangedui het om te leef. Ja, dis een vermetelheid. Ja, ek sê glo in God, maar ek lees die Dalai Lama's geskrifte. Uit genade is jylle gered deur die geloof, sê Efesiërs 2 vers 8 vir ons, maar die geloof, as dit geen werke het nie, is in sigself dood. Ja. Dan Jakobus 2 vers 17 sê, voordat Jesus na die aarde toe gekom het, het hy van homself gesê, ek het lus om my God om my welbehaal te doen. U wet is binne in my ingewande. Ja. En kort voor hy na die hemel opgevaar het, het hy gesê, ek het die gebooie van my vader bewaar en bly in sy liefde. Moses, wacht bykie, sê weer daar, en bly in sy liefde. In sy liefde. Ja. Moses sê vir ons hoe ons moet leef. Deur die wette wat hy neergepen het. Jesus kom, en hy sê nie vir ons hoe om te leef nie, hy wys ons hoe om te leef. Ja. En dis die verbandskap tussen Moses' wette en Jesus. Moses skryf hierdie wette neer, hy pen het neer vir die Israeliete en vir die mensdom. En dis nie wette wat Moses geskep het, of wat God vir Moses gegee het nie. Het, as ons kyk, wat eers begin ontstaan het met Moses se bestaan nie. Op die berg Sinai gee Jesus Christus vir Moses die 10 gebooie
en die vierde gebod is die Sabbat, maar die Sabbat is geskep al met die skepping, weet? Lang voor Moses se lewe, lang voor Moses gebore is. So eintlik, hierdie wette wat God vir Moses gegee het, is eintlik wette wat universeel in die heelal heers. Dis hoe God wil hê sy wesens wat hy skape moet met mekaar omgaan en hoe hulle moet leef, want hierdie wee is die enigste manier hoe daar ewewig vir 'n ewigheid in 'n heelal kan wees, waar daar respek vir God is en respek vir jou medemens. En hy kom net by op die berg Sinai en hy sê vir Moses, hoor jy, so julle was 400 jaar in slavernij, julle het al hierdie goed vergeet, maar eindelijk het Abraham, eindelijk het Adam en Eva hierdie goed in die tuin van Eden gehad. So ek gee dit nou vir julle weer. En Moses vertel vir ons hoe ons moet leef. En Jesus kom en hy sê, kom ek wys julle hoe Moses gesê het julle moet leef. Ek wys dit vir julle in die manier hoe ek leef. Ja, nou wil ek jou een vraag vraag, want jy het nou gepraat van gehoorzaamheid. Hoe kan ek weet, sê nou maar, ek is nou 70, dit is, ek glo in God, ek glo in die wet, maar hoe moet, watter gevaartekens, denk jy, kan daar wees, dat ek neig oor om net op gehoorzaamheid en die wet raak my fokuspunt. Wat se type lig, flitslichte of waarschuwingslichte moet daar wees, jy verstaan, met ek, my verhouding met Christus is daar, die wet is daar, maar dan begin ek oor te gaan, en ek probeer my geloof in Christus dier die wet definieer, en die wet raak my fokuspunt, en ek kry toe hierdie tekst, en dit laat my dink in tekst, Galasiërs, en ek wil eindelijk my, hoe sê hulle, my deel afsluit daarmee en sê, as jy kyk na Galasiërs, sê nou die wet, raak my fokuspunt, daar gaan hierdie goed nie gebeur nie, Galasiërs 5 vers 22 sê, die vrug van die gees, daarenteen is liefde. So wanneer ek in my kerk opset, heeltyd in oorloop betrokke raak, of ek raak veroordelend, of ek sê, ek gee nie om vir my broer nie, ek dra nie my broer se laste nie, dat ek die vrug van die gees nie. Wat is dit eintlik? Die wet raak my, raak eintlik die primêre ding, dan sê hy, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing, teen sulke dinge het die wet niks. En dit laat my ook toe die tekst lees, die vrug van die gees, dit moet 'n uitvloeisel wees van ons geloof. Maar wanneer my fokuspunt op verkeerde goed lê, dan gaan daar twee spalke in my lewe wees. Ek gaan nie vrede hê nie in hierdie wêreld van onmin. Jy weet, soos ek het vandag met een van die, my collega's by die universiteit gepraat, hy is daar een prof in een van die departemente, dus ek, die krisis is met ons, ons bid so baie keer vir, jy weet, ons wil net voorspoed hê, Here, gee net vir ons vrede in die voorspoedlogie, maar ons moet vrede hê in tye van moeilikheid. En wanneer ek, my fokus Christus is, en ek oortree die wet, dan vra ek vergifnis. Maar wanneer die wet my maatstaf primêr is, dan kan ek niemand vergewe nie. En ek het nie hierdie vrug van die gees nie. Jy het, Vrede, ek het, in het ons begin het ek daai vergelyking gebruik van die pad na ons bestemming is genade. En al die beveltekens is Godse morele wet. En die ander is, die ander insettinge wat God vir ons gee in sy skrif, is die ander inlichtingsborde wat ons kry op ons, daar is waarschuwingstekens, weet, en ek het gesê dat Jesus Christus is hierdie voertuig waarin ek sit, weet, en wanneer ek, en die Heilige Gees is ook saam met my, en wanneer ek van die pad van genade afklim, en ek die verkeerde afrit vat, en gewoonlik in die lewe werk het so, dat die afrit loop eers vir lang ruk langs die regte pad van genade, weet, voordat hy begin afwyk. En dan is Jesus Christus nog altyd met my, ek is nog in die selfe voertuig, en die Heilige Gees is daar in die voertuig, hy bestuur die voertuig vir my, ek kan hulle vraag my te help, en hulle probeer my help, en hulle probeer my ooreen, om terug te kom op die pad, maar wanneer in die vergelyking sê, wanneer ek by een verkoopsman kom, en ons is verkoopsmanne, want ons moet hierdie genade en hierdie Jesus Christus, hierdie voertuig, ons moet hierdie kar en hierdie pad aan die wereld verkondig, weet, en verkoop. So wanneer
wanneer daar nou iemand naar mij toe komt en ik is een verkoopsman en ik verkoop nou hierdie voertuig wat Jesus Christus is, gaan ik niet altijd vertellen, luister, hierdie kar sal nou maar lekker stop bij een stopstraat. En wie lekker sal hy wegtrek bij een stopstraat. Ja. En hierdie, en luister, ek focus op al die padtekens. Doen een verkoopsman dit. Hy vertel jou van hierdie voertuig. Hy sê vir jou hoe lekker gaan hierdie voertuig wees. En wie die bestemming, die Kaapstad vakantie van jou. Hy focus absoluut, jy gaan so lekker rij met hierdie voertuig. Hy probeer die voertuig aan jou verkoop, nie die padtekens. Ja, laat my nou. En ons moet versigtig wees, dat ons nie probeer om die wet aan die mense daar buiten te gaan verkoop. Want dis die padtekens. Ja. Ons moet die voertuig aan die mense daar buiten. Ons moet Christus vir hulle bring. Want dis die voertuig wat my na ewigheid toe kan. Ja, dit bring my by hierdie gedachte, dat indien die wet ons vrede en geluk steel, is ons focus nie Christus nie. Ja. Maar net dit, ons het gepraat oor om God te respecteren en ontzag van God te heet. Wanneer jij in een van die krachtigste voertuie inklim, natuurlijk, je kijkt naar die Ferrari, en dit is een van jou mooiste kar wat je nog gesien het, heet. En uit net liggies. En dit is fantastisch mooi en alles. Maar as ek die voertuig, ne, hy kan ook my dood veroorzaak. Ja. Heet, ek moet respect hee vir die kracht van die voertuig. Net so moet ek respect hee vir God. Heet, want as ek die verkeerde besluit te neem een dag, gaan ek op een verkeerde pad beland. En Jesus gaan samen met my wees, en hy gaan my probeer oorreed die hele tyd, om terug te kom op die pad, maar ek gaan nie by die regte bestemming uitkom. Ja. Want ek luister nie na die persoon, wat my voertuig bestuur, of die navigator is. Nie. En dis belangrijk, ek moet respect hee vir God, ek moet ontzag hee vir God, ek hoef nie die voertuig te vrees nie, solank ek net op die rechte pad bly en in sy weer bly, ja, sal ek veilig wees. Ons reels daar, hier had daar nie pot gedring, ons gaan nou nooit kan ophou nie, maar ek kan nou weer een gedagte, hy het enige baie mooi ding vertel, toe jy nou praat vir die voertuig op die pad, hy sê, dis hierdie prachtige kar, of motor, jy klim daar aan, hy het enig iemand sy preek gegeen, hy sê, en jy bekyk die liggies, en jy draai die radio, en jy bekyk die rad, het boom, en hy striptronic, en alles is baie mooi, en as jy hom aansluit, dan is aan die brandstof in. Ek jy ook maar nergens heen gaan nie. Jy sien, sonder Christus, ja, is al die wet krachteloos, is ons levens krachteloos, en ons levens het nie kracht nie. Ja, so die concept, sonder genade kan ons nie gered word nie. Sonder geloof in daardie genade kan ons nie gered word, ja, nie. Maar al het ek al die geloof en die genade, en ek kom nie Godse wet na nie, dan is dit een valse geloof. Ja, dan is dit nie tot werk oor gaan nie beteken. Dan, so dis nie aspekte wat in die een kant en in die linkerkant of die rechterkant van die spectrum is nie. Hierdie is geïntegreerde concepte wat in die context beskou moet word. Ja, dit is een mooie gedachte. Maar ja, kom baie ons, dankie, Louis, sal jy ons afsluit? Okay. Kom ons sluit die oom. Onse Heer en Hemelse Vader, dankie dat ons weer eens die woord kon bestudeer het. Dankie dat ons na karakters soos Paulus kon kyk, na karakters soos Moses, en dankie dat ons na die individue in die Bybel kom kyk wat vir ons meer duidelikheid kan gee oor wat is werklike voorspoed in Christus en dat dit die verkryging van die ewige lewe is en dat die wet en genade en liefde en geloof geïntegreerde konsepte is wat u vir ons gegee het om volgens u weer te wandel en in u weer te wandel. Here, help ons dan, laat ons hierdie dinge deel maak van ons lewens om net meer en meer te leef, soos Jesus Christus. Amen. Amen. Dat was hy, baie dankie aan ons kykers. Dankie Freddy en geseënde Sabbat.